Ek lees voor 'n gedig met die naam van Ryk, soos geskryf deur Teerlig. Uitgestrek lê seelandskap van ver oor Piketse berg, oor ronding van die oseaan, verby alles wat vandag bestaan. Bo kan die Chap se nuwe rotse waar ou Bolly in sy eie duin lê en rus. Breek golwe gedurig in digte miswolke met sagte druppels op my wang. Suur was die bestaan nie altyd, soet deurdrenk daarmee, het bitter min verdun tot ou mens dink. Kyk, hoe ryk hy na bestaan, bestaansreg in eie baan, onafhanklik van alles. Almal, altyd. Stil, verruk, dalk of net boeiems in duinetaal verhaal. Dit was Ryk, geskryf deur Teerlag, gelees deur Margaret.